Hulle het so iets van die skaap, die kameel en as jy mooi kyk, selfs 'n volstruis aan hulle voorkoms. Sommiges verwar hulle met lamas, maar moet liefs nie dat hulle jou dit hoor sê nie. Ek praat van alpakas, maar wat doen mens met hulle? Hulle is heel handig en maak 'n positiewe verskil in menige lewens in die Vrystaat. Ons het meer gaan uitvind. Toe die blink idee na Ina Boshoff destyds in Suid-Amerika soos 'n weerligstraal tref, het sy nie geweet dat sy soos Repelsteeltjie as ware goud verander uit alpaka sou spin nie. Deesdae ry haar seun en skoondogter drade van hoop uit die boerdery, wat vrouens in die gemeenskap bemagtig en leer weef. Welkom by Rata Afrika. Hoekom was jou skoonma aanvanklik Suid-Amerika toe gewees? Sy is saam met haar seun Jacques Suid-Amerika toe, want hy wou produkte invoer van Suid-Amerika af na Suid-Afrika toe. En daar het hulle toe nou die alpakas vir die eerste keer raak gesien en ek dink dit is net vir haar so 'n mooi dier gewees, maar ook 'n interessante dier wat interaksie het met mense en met ander diere. Ja. Hoekom is jy lief vir alpakas? Seker maar vir dieselfde rede, maar wat ook bevredigend is dat jy met hulle iets kan maak. So die kreatiewe gedeelte daarvan is vir my nou baie lekker. Jandrey, wat is belangrik om te weet wanneer jy boer met alpakas? Die belangrikste ding is seker dat jy moet lief wees vir alpakas. Dit is 'n baie maklike dier om mee te boer, maar jy gaan nooit ryk word uit alpakas uit nie. In Suid-Afrika is die wolverwerking en verkoop bly maar 'n beproewing. Hulle is nie inheems van Suid-Afrika nie. Hoe pas hulle hier aan? Weet jy, in hierdie klimaat perfek, want dit is koud, hulle hou van koue, hulle is mal. Die eerste keer wat hulle hier was, toe dit gesneeu het hulle almal uitgehardloop en gerol in die sneeu en ja, so ek dink hulle veral in hierdie tipe klimaat en die bergagtigheid van die plaas. So alpaka lyk vir my kan 'n kruis wees tussen 'n kameel en 'n langnek skaap. Ja, dit is baie mense noem hulle die langnek skape. Hy's meer deel van die kameelfamilie. Hy's nie, ek praat onder korreksie, maar ek dink nie hy het enigiets met die skaapfamilie te doen nie. Behalwe natuurlik die wol in die hare. Behalwe die wol in die hare, maar sy wol is 'n baie beter kwaliteit wol as die skaapsin. Wat het julle toe laat besluit om met 'n besigheid te begin? Ons het hulle geskeer elke jaar en ons het later met tonne en tonne wol gesit en toe besef ons moet nou iets doen met hierdie wol. Baie mense is allergies vir verekussings. En dis die wonderlike ding van alpaka wol. Dis totaal en al hypoallergenies. Toe besluit ons met dit 'n lekker niche mark om in te kom om hierdie bedkussings te maak van die alpaka wol. En toe het julle besluit op die naam Rata Afrika. Waar kom dit vandaan? Nadat ons besef het met die alpaka bedkussing projek, ons mors eintlik hoë kwaliteit wol om dit in kussings te sit. Ons moet iets daarmee doen met die fyner, hoë kwaliteit wol. 'n Dame met die naam van Chantel Hamilton van Simply Wool het ons gekontak want sy wou graag alpaka wol by ons koop. Toe ons haar uitvra oor haar projek, toe sê sy's in die proses om dames in Klokkelaan op te lei om handspinwerk te doen en handweefwerk. En toe dink ons met dit pas perfek. Toe het ons nou saam begin dink aan 'n naam. As ek dit in Engels mag sê, it should scream Africa. Maar ons is ook hierso in die Vrystaat. Sotho. So Rata beteken ek is lief. En dan Afrika, so love Africa, Rata Afrika. A lot of these women are grannies, their daughters, their wives at the local farm workers here, and they really are the poorest of the poor. So die behoefte was om 'n werksgeleentheid te skep, right? Yes, and God heard the cry of these ladies, and he actually just brought this community together. Met hoeveel het julle begin en hoeveel is tans onder jou sorg? So we started with about 10 ladies, and then it grew to about 40 ladies, and then we met Jandrey and Corlia, who then gave us brushed wool, and now we have 100 spinners. And I have 100 spinners and 10 weavers, which is just, I couldn't have even envisioned what could have happened, like how this happened. It's just been incredible, yeah.
Die hele proses van vervaardiging begin by die skeer van die alpakas. Hierdie deel steek die diere glo so dwars in die krop dat die geskeerdery gewoonlik in 'n spoegveldslag ontaard. Daarna word die wol gewas, gedroog en verwerk. Nou kyk, hy lyk heel vriendelik, maar hy spoeg 'n ding raak, hoor ek. Hulle spoeg eintlik baie moeilik. Jy moet hom regtig irriteer. Die enigste tyd wat hulle eintlik regtig spoeg is as ons hulle skeer. Want dan moet jy hulle vashou en jy's naby aan hulle. Ek is ook al gespoeg en jy moet stort. Ja. Jy kan dit nie afvee met 'n lappie nie, jy moet stort. So die spoeg is nie spoeg, soos mondspoeg nie. Nee, hulle trek dit uit hulle maag uit, so daar's sulke gras, dis so slijmerige spoeg, ja. Ja, dit kan nie lekker wees nie. Not so much. Sjoe, hierdie is nou omtrent 'n wolmasjien as ek nou ooit een gesien het, hoor. 'n properse industriële wolmasjien. En wat doen hy? Hy skei nou die ongeprosesseerde wol, 3 rollers, uit kamme, dan raak hy ontslaaf van die guard hairs wat jou kan krap en dan kom die skoon produk aan die kant uit. Hierdie is nou die skoon produk. Ja. Hoe lekker sag. Dit is amper net soos spookaas. Ja, omtrent. So sag, jy kan dit eet. Nee. Bedkussings, komberse en kniekombersies ryg uit die wol van hierdie interessante diere. Julle maak daarmee die mooiste goed met hierdie wol. Ek is bly jy sê dit. Die wonderlike ding is, ek gee geen voorskrifte vir die dames in Klokkelaan hoe moet die kombers lyk nie. So hoe hulle daai dag voel, is hoe die kombers uitkom. En daar is nie een so ver uit, ek het seker nou omtrent 60 komberse wat dieselfde lyk nie. Kan mens klere maak uit dit uit? O, wonderlike klere. Jy kan besluit, wil jy dit gebrei hê of wil jy weefmateriaal daarvan maak? Wat dink jy sou jou ma gesê het van hierdie gedoentes? Ek was vreeslik lief vir my ma en ek dink dat sy's trots daarop dat die kudde so gegroei het en sy's ongelukkig oorlede in 2005. So sy het nie so lank saam met hulle gewees soos dit ek dink sy graag sou wou wees nie. Maar ek dink sy sou baie trots gewees en ek dink sy sou veral geniet het hierdie nuwe projekte wat ons nou met hulle aangepak het. Die alpakas, hulle is nie toegemaak in 'n kamp nie, hulle loop net rond waar hulle wil. As jy lank genoeg op 'n plek sit, sal hulle aan jou kom ruik. En hulle is baie intelligent en hulle reageer soos 'n hond. Ja, ek dink dis hoekom my ma so lief was vir hulle en ek dink sy is trots, ja. Wat beteken Raka Afrika vir jou persoonlik? Liefde vir ons land, vir ons mense, vir ons diere. So sag en snoesig soos wat hierdie materiale lyk, so warm en gekoester voel my hart. Want net om te dink dat hierdie produkte gesinne se lewens verander en vrouens se waardigheid bou, een alpaka op 'n slag.